Jesaja 40:31. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met vlerke soos arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en word nie afgemat nie. Wanneer jou krag min raak en die pad vorentoe soos 'n berg voel, onthou: God is nie ver nie. Hy is die bron van ware krag. En hy beloof om jou op te lig wanneer jy moeg is. Geloof is nie net om aan te hou hoop nie. Dis om te vertrou dat die Here jou sal dra wanneer jy self nie meer kan loop nie. Dis om te glo dat jy deur sy krag nie net sal oorleef nie, maar sal vlieg. Soos 'n arend wat bo die storm opstyg. So kan jy deur geloof bo jou vrees, bekommernisse en struikelblokke styg. Jy hoef nie jou eie krag te gebruik nie. Die Here vernuwe die wat op hom vertrou. Laat hierdie woorde herinnering wees. Jy is nie alleen nie. Jy is nie kragteloos nie. Jy is nie klaar nie. God werk selfs in die wag, in die stil oomblikke, in die moegheid. Moenie net oorleef nie, vlieg in geloof.